Sendingtaak, Matteus 4 vers 18 tot 22. Stel jou voor, jy kom vanochtend by die werk aan, maak vir jou 'n koppie koffie en gaan sit by jou lesenaar om jou dagtaak te begin. Sagte musiek speel in die agtergrond en 'n gevoel van saligheid spoel oor jou gemoed. Jy geniet jou werk terdee. Skielik lui die telefoon. Dit wat die stem aan die ander kant jou meedeel, skok jou tot in jou sokkies. Kom gou vinnig af na die straat toe. 'N huurmotor staan reg om jou na die lughawe toe te neem. Jy vertrek onmiddellik na Noord-Korea om daar sendingwerk te gaan doen. Los jou besittings, jou familie, jou werk, alles net so. Kom dadelijk, jou vrou wag reeds op die lughawe om jou te groet. Vir hoe lank, vra jy, 'n week? Dan kom die skokkende antwoord. Moontlik 3 jaar, dalk selfs 10. Jy moet antwoord dat die werksomstandighede in Noord-Korea dikwels haglik is. Selfs lewensgevaarlik. Daar sal nie aldag geld wees vir kos nie, en die blyplek is bitter primitief. Sal jy gaan? Jy sal sekerlik sê, maar dis absurd. Sulke dinge kan toch nie gebeur nie. Maar dis presies wat met Petrus en sy maters gebeur het. In die vorige perikoop het ons verneem dat Jesus na Galilea vertrek het om daar bekering te preek. Die see van Galilea is baie prominent in hierdie landstreek en etlike vissermanne maak 'n lewe uit hierdie ryk bron. En dit is op die strand van hierdie groot meer waar Jesus hom bevind. Terwyl hy langs die strand afstap, sien hy in die verte 'n paar manne druk besig. Hy kry die broers Simon, dis nou Petrus, en Andreas besig om 'n werpnet met 'n sierlike boog in die see te gooi en dan in te katrol. 'N rustige prentjie. Visvang is hierdie twee broers se lewe en hulle werk en dit wat hulle geniet om te doen. Hier langs die viswater is hulle gelukkig en hulle weet dat die see vir hulle genoeg oplewer om 'n goeie bestaan te kan maak. Hulle het al gehoor van hierdie nuwe prediker wat vir mense staan en preek op die strand. Dan herken hulle hom as hy reguit na hulle toe aangestap kom. Wil hy dalk kom vis koop? Maar Jesus slaan hulle voete skoon onder hulle uit. Kom hier, wink hy hulle nader. Kom, kom saam met my. Ek sal julle vissers van mense maak. Hulle los hulle nette sommer net daar en loop agter hom aan. Net 'n entjie daarvandaan is nog 2 visserbroers, Jakobus en Johannes, en hulle skuit besig om visnette reg te maak saam met hulle pa. Ook hulle word nader geroep en hulle los vir pa Zebedeus alleen om met die nette voort te gaan, terwyl hulle agter Jesus aanloop. As hulle gedink het dat hierdie 'n ding is wat dalk net 1 of 2 sou duur, het hulle 'n groot fout gemaak. Met 'n skok moet hulle verneem dat hulle ten minste vir die volgende paar jaar alles sou moes los, werk, familie, besittings, alles, en hulle sou ook nie juis in 'n 5-ster hotel thuis gaan nie. Dit sou soms maar rof raak. Die eerste Jode wat hierdie verhaal gelees het, het presies verstaan wat Matteus hier vertel het, want vir 'n Jood om in daardie tyd 'n Christen te word, het beteken dat hy dikwels absoluut alles sou moes prys gee. Die Joodse gemeenskap en selfs sy bloedfamilie het hom totaal verwerp
as hy met die Joodse geloof sou breek. Hy was beskou as 'n verraaier en niemand sou jou besigheid ondersteun nie. Jy verarm, want jou inkomste droog op. Vandag het ons precies dieselfde situasie met die moslim wat die Christelike geloof aanneem. Selfs in 'n verligte land soos Suid-Afrika word daai persoon van alles gestroop en hy word verwerp deur sy eie familie. Hy word beskou as 'n verraaier. Hy word selfs vervolg in so mate dat hy enige oomblik vermoor kan word. In die moslimlande is dit nog erger, veel erger, en dikwels word so 'n persoon onthoof. Vir hierdie vissermanne was dit 'n reuse besluit om te neem, maar gelukkig was hulle toe nog nie deur hulle eie mense verwerp nie, want die owerhede het nog nie besef wat besig was om te gebeur nie. Jare later sou hierdie selde manne nog wreed vervolg word vir hulle geloof. Ons is nie almal geroep om sendingwerk in vreemde lande te gaan doen nie, maar ons kan bid vir die dapper mense wat dit doen onder uiters moeilike omstandighede. Bid vir aksies soos geopende deure en ander organisasies wat onder andere gewone mense gebruik om Bybels en Christelike literatuur in lande in te smokkel en te versprei waar die evangelie taboe is en waar Christene wreed vervolg word. Bid ook vir instansies waar sendelinge opgelei word. Ek en jy kan 'n verskil maak deur sendingwerk te ondersteun en die taak van sendelinge makliker te maak. Of jy kan deelneem aan een van die talle uitreikaksies wat deurentyd geloods word. Word sending bewus. Kom ons bid. Here, maak my asseblief sending bewus en as die opdrag kom dat ek dalk moet gaan, gee dan vir my die moed om ja te sê. Amen.